Hallo julle, ek is tuis en ek sukkel vandag in die veld, man. Maar dit laat my dink aan die polismandjie wat daar in Bloemfontein mos net uit die college uitkom. In die aand doen hy sy rondes daar by Naval Hill en die omgewings rond. En so sien hy deur in die verte redelike entjie van die naaste lamppaal af staan 'n motor alleen. En hy ry oor tot daar en hy kyk wat aangaan. En hy sien op die voorsitplek sit daar 'n jong seun man, 'n jong man met 'n rekenaar tydskrif en lees. En op die agtersitplek sit daar 'n meisie en sy hekel. En hy dog maar laat hy oorstap, bietjie gaan kyk wat soek hierdie kinders die tyd van die nag hier buite. Stap oor, hy sê: "Goeienaand, jong man." Hy sê: "Goeienaand, oom." Hy sê: "Luister, wat maak jy?" Hy sê: "Oom, ek lees 'n rekenaar tydskrif, oom." Hy sê: "En die meisie daar agter?" Hy sê: "Nee oom, sy sit en hekel." Hy sê: "Seun, hoe oud is jy?" Hy sê: "Oom, ek is 19." Hy sê: "En die meisie?" Sy sê: "Oom, binne so 20 minute van nou af sal sy 16 wees, oom." Daar's niks soos Afrikaanse humor nie en daar's niks soos ATKV lidmaatskapvoordele nie. Klik op atkv.org.za en vind uit watter windmaker voordele ATKV lidmaatskap vir jou inhou of skakel ons by Johannesburg 919 9000. ATKV, trots Suid-Afrikaans in Afrikaans.